Goeiedag, ek is Charles Botha en heel eerste wil ek vir jou 'n baie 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 geseënde Paasfees toewens. Mag jy ook in hierdie Paasfeestyd ervaar hoe kosbaar jy vir God is en wat die prys was wat hy betaal het sodat ek en jy ook as koningskinders kan uitsien na die dag wanneer ons vir ewig saam met hom gaan wees. Kom soek my en vind my, is my Abba Vader. Die vergeef en vertroos my, is my Abba Vader. En ek ben hier. Kom koester en klee my, is my Abba Vader. Johannes 1 vers 1 tot 5 uit die boodskap. Die woord deur wie ons God leer ken, was reg aan die begin reeds daar. Die woord was by God en die woord was God. Voor enigiets nog gemaak was, was Jesus al by God. Hy het alles in die skepping gemaak. Niks het op 'n ander manier ontstaan nie. Hy het alles gemaak. Jesus het ook lewe aan die skepping gegee. Omdat Jesus mense lewe gegee het, kon hulle die regte besluite neem. Soos iemand wat 'n lig het om in die donker mee te loop. Mense wat reg lewe, het soos 'n helder lig in die donker sondige wêreld ingeskyn. Hierdie donker wêreld wou niks met hulle te doen hê nie, maar kon hulle ook nie keer nie. Jesus, die ware goddelike lig, was op pad na die wêreld toe. Hierdie lig se strale sou op die mense in hierdie wêreld val. Daar onder die gewone mense van hierdie wêreld sou die lig kom skyn. Hy self het mos die wêreld gemaak. En aardig genoeg het die mense van die wêreld hom nie erken toe hy gekom het nie. Om die waarheid te sê, hy het onder sy eie mense beweeg en opgetree, maar hulle het homself nie herken nie en wou nie glo wie hy regtig is nie. Die wolke is nie vir hom oopgerol en 'n rooi tapuit uit die hemel uitgerol vir sy koms na hierdie wêreld toe nie. So amper ongesiens het hy ingekom, stil, stil. Mens kom word onder mense. Want God het geweet dat mense hom nie moes volg op grond van waar hy vandaan kom nie, maar op grond van wie hy was en is. Immanuel, God met ons. Jy's daarom mens onder mense, aangetrek soos ons, in hierdie lewe saam met ons. Niks aan sy uiterlike het vertel wie hy was en waar hy vandaan gekom het nie. Dit was uit sy lewe, sy manier van doen, sy manier van praat, sy manier van uitreik na mense, sy manier van liefde lewe, dat mense sou weet wie hy was. Liefde in aksie. God se geskenk aan die mensdom het nie in mooi toegedraaide Kersfeespapier gekom nie. Koerantpapier. Niks anders as nog 'n baba nie. Maar 'n spesiale baba vir 'n spesiale mamma en pappa, Josef en Maria. God se grootste geskenk aan die mensdom was Jesus, sy liefdesgeskenk. Mens tussen mense, onder mense geleef, soos mens, gewone mens, in koerantpapier toegedraai. Niemand kon sien aan sy uiterlike wie hy regtig was nie. Maar van die begin af het Jesus so stukkie vir stukkie begin om hierdie liefdesgeskenk oop te maak, sodat mense kon sien wie hy regtig was en hoekom hy na hierdie aarde toe gekom het. Reeds met sy eerste groot optrede by die bergpredikasie het Jesus bietjie begin skud aan die verwagtinge wat mense in hulle koppe rondom hom gehad het. Hy het vir mense gesê, dit gaan nie oor wat hy vir hulle wil doen nie. Hy het vir hulle gesê, hy is die lig wat na die wêreld toe gekom het. Maar toe ewe skielik sê hy vir hulle, julle is die lig vir die wêreld. Julle is die sout vir die aarde. Hy het ook verder gegaan en vir hulle gesê, as julle my volg, dan moet julle weet, dit gaan nie maklik wees nie. Julle gaan teenkanting uit elke oord uit kry. Die verwagting wat in mense se koppe geleef het, was dat Jesus die Messias vir hulle moes wees. Die een wat hulle sou bevry van die Romeinse regering. En so ver soos wat Jesus geleef het, saam met sy disippels, het hy so stukkie vir hulle en vir die mensdom hierdie geskenk van God begin oopmaak. En almal het gewonder, wanneer gaan dit gebeur? Wat gaan dit wees? Die opgewondenheid van 'n kindjie wat 'n geskenk oopmaak het in hulle harte geleef. Wanneer gaan dit gebeur? Jesus, is dit nou die tyd? En soos wat hy vir hulle vertel het, soos wat hy vir sy disippels vertel het, dat hy nie gekom het om hulle drome waar te maak nie, het hy die geskenk al hoe meer vir hulle oopgemaak van wie hy werklik is. Nie wat hulle wou gehad het, hy moes wees vir hulle nie. En dit was omtrent met die oopmaak van hierdie geskenk en die sien van wat binne-in is. Die kruis wat hy vir hulle gewys het, dat hy gekruisig moes word. Wat hierdie reaksie ontstaan het van 'n Petrus, maar kan nie wees nie. Wat hy vir Jesus een kant toe roep en hom ernstig berisp, wat hy vir hom sê, Jesus, jy kan nie nou kruisstories praat nie. Ons moet ontslaa raak van die Romeinse regering. Hy het nie gehou van hierdie geskenk nie. Hy het teruggedeins en gesê, maar dis nie wat ek wil hê nie. Dis nie wat ons as u volk wil hê nie. En hierdie verbuistering het gegroei. Dit het net al hoe meer geword. En toe Jesus uiteindelik vir hulle sê dat hy gekruisig moet word, kon hulle dit nie glo nie. Het al hulle drome rondom en vir Jesus aan skerwe geval by hulle voete. Hulle het doodeenvoudig nie belang gestel in Jesus se nuwe wêreld, sy koninkryk nie. Hulle wou hier en nou 'n oplossing vir hulle probleme gehad het. Jesus moes nou voorsien in wat hulle grootste probleem was, en dit was die Romeinse regering. En toe gaan Jesus verder. In Lukas 22 lees ons hoe die disippels onder mekaar gevra het en gespekuleer het, nou, wie gaan watter posisie beklee in Jesus se nuwe kabinet? Wie gaan die grootste wees? En dan kom Jesus en dan sê vir hulle, wie die grootste gaan wees, moet bereid wees om die kleinste te word. En dan lees ons in die ander evangelies hoe Jesus opgestaan het en begin het om die vuil voete van sy disippels te was. Dis soos wat liefde in aksie lyk. Om dit te doen wat niemand anders wou doen nie. Jesus wat nie gekom het om maar net ons kitsoplossing vir ons probleme hier en nou te wees nie. Maar 'n Jesus wat gekom het om vir ons hoop te gee. 'n Nuwe lewe wat vir ewig gaan wees saam met hom in ons Vaderhuis. Ja, moenie nou vir my hierdie storie spin van, jy weet, 'n God van liefde nie. Ek het 'n besigheid gehad en ek moet erken daar was 'n paar shady deals, maar hy sê ons kan vir hom enigiets vra en ek het vir hom gevra om my te help. En hier sit ek vandag met niks. Toe ek hom die nodigste gehad het om hom gevra het om my te help, het hy nie deurgekom vir my nie. My kind het siek geword. En ek het gesien hoe sy dag vir dag net agteruit gaan. En ek het vir die Here gesê, as hy haar net gesond maak, dan sal ek alles in my vermoë doen om ook sy saak hier op aarde te bevorder. En toe het my kind gesterf. Ek kan nie verstaan en ek kan nie glo dat 'n liefdevolle God kinders sommer net so kan laat doodgaan nie. My ma en pa was besig om te skei en ek was baie lief vir hulle albei gewees. En ek het elke dag vir God gebid en gevra dat hy nie moet toelaat dat hulle sal skei nie. Maar hulle het nog steeds geskei en ek het nie weer my pa gesien nie. Ek hou nie van daai God nie. Ek hou nie van daai God as jy bid vir hom dat hy nie vir jou help nie. En toe het hulle Getsemane toe vertrek. Nadat Jesus vir Judas gesê het dat hy die een is wat hom sou verraai. Nadat hy vir Petrus gesê het dat hy die een is, die voortvarende Petrus, dat hy die een gaan wees wat Jesus, sy beste vriend, driemaal gaan verloon. En terwyl Jesus gebid het, het sy disippels geslaap. Stoksiel alleen, van God en van mens verlate. Toe hulle kom om Jesus gevange te neem, toe het al die disippels weggehardloop. Niemand was daar vir hom nie. Ek weet, jy het ook al so gevoel. Daai kere wat jou hele wêreld ook in duie gestort het. Wat jy ook gevoel het, daar is niemand wat meer omgee nie. Selfs God hoor jou nie eers meer nie. Wat jy tot hom geroep het, na ander mense toe uitgereik het en geen antwoorde gekry het nie. Jesus het ook so gevoel. My Vader, as dit U wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Maar hy het verstaan dat as die beker sou verbygaan, dat ek en jy vandag hooploos sou wees. Geen toekoms sou gehad het nie. Daarom het hy ook gesê, nogtans, nie wat ek wil nie, maar wat U wil. U weet die beste. Ek sal doen wat U vra. Ek vertrou U om in en deur my te doen wat U weet die beste is. En soos wat Jesus gelewe het, so het hy ook gesterwe. Op 'n ander manier gelewe, anders as al die ander wat voor hom gekruisig is, ook gesterwe. Die heeltyd in en deur alles wat hy moes ly, was hy gefokus op die seer van ander. Johannes kyk na mamma. Die moordenaar langs hom. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. In en deur alles soveel styl, soveel liefde, dat die hoofman oor 100 moes sê: waarlik, hy was die seun van God. Baie, baie dankie Papa Vader, dat elkeen van ons vandag kan verstaan en weet dat dit die omvang is van hoe lief U elkeen van ons gehad het. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dankie Jesus, dat U aan my gedink het, soos aan die moordenaar, soos aan elkeen van ons, toe U ook die laaste asem uitgeblaas het en gesê het, dit is volbring. Dankie Heilige Gees, dat U ook my kom wederbaar het, kind van God kom maak het, sodat ek kan uitsien na die dag wat ek saam met U, Papa Vader, Jesus Heilige Gees, in my Vaderhuis vir altyd kan wees. Dankie vir genade onbeskryflik groot. Amen. U kom soek my en vind my, is my Abba Vader. U vergeef en vertroos my, is my Abba Vader, en ek bid U. U kom koester en klee my, is my Abba Vader.